busy met vir my kyk of ek live is daar asseblief man en laat my die nie verkeerd dry nie want ek gaat jou nie nou kan bidde nie hoor vrouwens wil ons altyd hee hulle moet die wise hee en hulle moet wat is die vrou wat altyd met jou praat sy verkeerd dry, sorry en dan het hulle nog een manse stem ook nodig om hulle te sê waar hulle lyk Doreen, Boson, wil jy aansluit om goed te praat saam met my? Ek wonderlik is as ek haar nou so aan lyn kry, want sy het nou die verkeerde knoppie gedruk, en wat gaan sy sê nou? Dit gaan nou interessant wees, as ek nou sommer vir so Doreen so skielik nou iets weet. Ok, dit raas seker nie die kar, ek moet seker by jader praat. Goeiemorgen, goeiemiddag, 12 uur in die dag, weet ou nie hoe jy moet groet nie. Is dit nou morgen of is dit nou middag? Ons moet maar self besluit. Is die glas half vol of is half leeg? Mense, ja, ons het die eventvol week en twee achter die rug. Hannes en Christel en Tahir, wat daar sit in Dubai. Hallo julle, ek hoop het gaan goed. Ek hoop julle maak baie goeie vordering. Hy het vir my baie mooi terugvoer gegee gister. En hulle kry baie mooi bande gesmee in Dubai. Ook kontakte wat... Jochenan en dies meer daar het, het hulle vir hom deurgegee, vir Hannes hulle, en ja, dit is, die wereld raak al hoe kleiner mense, mens besef dit nie, met technologie, ook vandag, is dit regtig so, dat hy binnen sekondes, maar ons met die hele wereld kan praat, en daarvan getuig natuurlijk die rechtstreekse uitsendings ook, en dan het ons nou vir Helena, en vir Nikki gehad, wat in Botswana was, by amtelike regeringsuitreik na Botswana en hulle is daar naartoe genooi gedurende die gala van president Ramaphosa. Ja, dis interessante dinge wat gebeur. Nou goed, kom ek praat oor 'n paar goedjies. Eerstens, mense, ek wil net mense weer herinner, moet toch asseblief nie een klomp pakkie navraag doen by my nie, daar gaan geen pakkie navraag van enige aard geduld word nie, oud my nou net weer gevra pakkie navraag nommer so en so, en dan sê, ach nee, maar dan skryf hy sommer maar sy geld af, toe is ek baie, baie blij dat hy dit gesê het, want ek en Desi is nou juist op pad naweek, om bykie reunie te gaan hou, en nou gaan ons sommer vir allemaal drank koop vir die hele naweek, en hulle verblyf betaal met die man sy geld, dit sal nou baie lekker wees, nee. Okay, so hoe sê jy, Desi, die pakkie, ons gaan hom nou lekker opeet, nee. Okay, so mense, moet nie die pakkie navraag doen nie. En dan, een verdere versoek, ek kom achter, ek raak oud, ek vergeet baie dinge, ek dubbelboek, ek, ek kom baie goed oor, ten spuite van al die hulp wat ek kry, maar die rede daarvoor is, ek lei een bietjie aan information overload, ek het elke dag min of meer 4000 WhatsApps wat ek ontvang, en ek raak nou duisende en duisende WhatsApps achter, ten spuite van die feit dat ek om en by 2 ure in die nacht, net WhatsApps probeer deurlees en kyk wat is nou belangrik en nie belangrik nie, daar is meer as een rede daarvoor, ek het ook een ander telefoon probeer, wat dan nou minder mense het, maar ongelukkig praat ek met hom op die groep, en dan tel mense dit op, en dan natuurlijk, 1 uur in die morgen kry ek, luister die loei, ek voel so en so oor hierdie aspek van die lewe, baie keer baie bemoedigende toesprake wat gelever word, ander ouwe stuur vir my 2-3 bladsye, waar hy nou sy hele lewe verduidelik en so aan, en die nood in ons land is astronomies, dis geweldig, en dit is nou nie eers meer een grap nie, mense kry swaar, en natuurlijk hulle moet met iemand praat, en dan die pakkie man is nou een lekker man om mee te praat, maar ek voel, ek word regtig gedreineer mense, dit is, jy weet, as jy met die trauma van so geweldig baie mense moet deel op 'n dagelikse basis, jy kan vir jouself dink, net van uit 'n sielkundige perspektief, vir alles ou empathiese persoon is, daar is duisende mense op ons groepe, en as allemaal my inbox of vir my WhatsApp, en dit gebeur, so ek sê vir julle dat ek gemiddeld 4000 WhatsApps op 'n dag kry, boonbehalwe dat het fysisk onmoontlik is vir my om selfs net deure te lees en my ander werk te doen,
Het dit, voel mens heel tyd skuldig, jy weet mos nou hoe dit gaan met nou nie antwoord nie, en dan is daar natuurlik mense, my antwoord gou hier so, jy kan sien hier so die kort vroukie wat bel hier so, asjeblief. En, goed, ja, nee, dit is altyd moeilik as ek so oproep krijg, aandag natuurlik weg, maar ja, die ding van information overload en trauma, baie van die boodskappe wat ek ontvang is traumatiese gebeure, mense wat baie, baie slegte ondervindings in hulle huis het, of met ander mense het, en ja, julle moet weet, na mate die ekonomie swaarder trek en die inflasiekoers toeneem, na mate mense gewone lewenskoste nie kan bywoon, bykom nie gewone goed soos petrol wat opgaan, en julle kan sien in Amerika, op die oomblik is daar 'n groot krisis, hulle wil nou nie erken dat hulle in recessie is nie, maar dit is definitief die tweede kwartaal wat hulle nou in negatiewe groei area beweeg. So en die volgende stap is natuurlik depressie in Amerika. En ek kan eintlik nie anders sien as dat die Amerikaanse ekonomie baie seer gaan kry en inteendeel 'n totale instorting wag teen op hulle. Ons weet dat Amerika oor 'n baie, baie lang periode heeltemal te veel geld uitgegee het, nie gespaar het, nie skuld gemaak het, op krediet lewe, en dat die dollar se waarde eintlik kunsmatig aan die gang gehou word. Natuurlik soos in Suid-Afrika ook, maar soos wat die inflasie daar gaan toeneem, gaan presies dieselfde hier gebeur. Ons produksiekoste is in elk geval heeltemal hoog, te hoog in Suid-Afrika, vir al die arbeidskoste element daarvan. Mense wil baie min werk en hulle wil baie geld hê. Ek sien selfs daardie tendens onder ons Afrikaners. Hulle wil minimum output hê en maximum inkomste, en dan druk jy die ekonomie mors dood. Ons moet dissipline aan die dag lê, en daarom is dit so noodsaaklik dat ons werklik 'n daadwerklike plan van aksie het. Wanneer hierdie pakkies van julle uitbetaal, het ek vir julle gesê, baie goeie idee is, op elke pakkie vat 25% van jou kapitaal wat uitbetaal terug, en begin jou skuld aanspreek, sodat jy oor 'n kwessie van 'n jaar of 2 of 3 totaal skuld vry is. As jy jou huis vinniger gaan afbetaal, as jy selfs net 100 of 200 rand 'n maand ekstra op jou huisverband gaan betaal, gaan jy 'n hele klomp jaar afslag kry op jou verband, veral as jy nou 'n baie lang verband van 20, 25 jaar of so iets het. So dis altyd 'n goeie idee, en enige finansiële beplanner sal vir jou sê, en onthou, ek is nie in nie, maar 'n finansiële beplanner sal vir jou sê, jy kan net vir 'n som doen, jy kan daai sompompie van jou gebruik, en jy kan gaan kyk na die termyn N, en dan die interest rate, rentekoers wat jy moet betaal op jou lening, en dan kan jy sien, jy kan sommer met 'n ekstra bydra 3, 4, 5, 6 jaar minder betaal op jou verband, want jy weet mos nou, wat 'n geweldige rente vra banke oor 'n periode, is dit ons rente op rente op rente, en die cumulatieve effek maak dat jy in die moeilikheid kom, en dit is hoe mense karre en huise verloor. So terwyl jy voor is met jou pakkies, gebruik 'n gedeelte daarvan om jou skuld te delg, en gebruik 'n gedeelte daarvan om, hetsy vir jou 'n 1 karaat diamant te koop, wat 'n beleggingsdiamant is, 'n hoë kleur diamant, of van die munte, die goudmunte of silvermunte wat ons kantoor verkoop en aan jou beskikbaar stel. Ons maak geweldig min wins daarop, in teendeel, ek dink dis 0.3 of 0.5% wat ons munte wins maak, juis om vir jou 'n geleentheid te gee om in daai mark in te breek en seker te maak dat jy die waarde van jou rand kan verskans. Goed, ok, net weer so, dit is nou maar die ou Parrot situasie, raak ontslaaf van skuld, die inflasiekoers gaan ons vang, die rand gaan al hoe minder werd word. Ek dink werklik, mense besef nie hoe groot die krisis is wat ons gaan tref nie, en ek is nie 'n doemprofeet nie, julle weet, ek is geweldig positief, maar terwyl ons die tekens baie, baie duidelik sien, nie net die tekens van die tye in terme van profesie nie, natuurlik is dit waar, maar ons kan vir ons self vanuit 'n common sense perspektief, net bloot 'n goeie breins, kan ons onself in 'n baie beter posisie plaas deur goeie beplanning te doen, en hierdie pakkies gee vir jou die geleentheid. Mense, dit is 'n bedryf wat vir baie jare lank die Oppenheimers en geselekteerde families, ook die Wieses vir ag jene, wat is ons groot mannetjie nou in Stellenbosch se naam,
ene. Waar is my ou breintjie nou? Ja, ek sal nou op die Rupert. Die manne was almal 'n klomp geld gemaak uit diamante uit mense. Julle kan dit maar gaan nagaan en julle gaan sien. En dan gaan julle sien die groot families in Suid-Afrika het geld uit diamante gemaak en al wat ons nou doen is ons word 'n groot familie waar elkeen 'n bietjie van daai rykdom kry en nie net enkele van die Afrikaner families wat die elite is nie. Dit is mos wat ons hier probeer doen. Sit die minerale rykdom van Suid-Afrika in die hande van gewone mense en in hierdie geval wil ons dit in die hande van die Afrikaner kry. Goed. Ek wil gou ek gaan so smorgasbord van goed gou met julle bespreek. In die nuus was het gewees dat een van ons vyande wat uitgesproke vyande is, wat in die boereverneker program Isaac Du Plessis baie teen my te velde getrek het en julle sal opmerk dat hy gearresteer is deur die toedoen van Mike Bolhuis wat dood eenvoudig vir Sakkie aangevat het omdat hy aangehou het om vir Mike Bolhuis af te kraak in die media en Sakkie het 'n fout gemaak. Ek wil egter amptelik sê dat ek is nie ten gunste daarvan dat ons boere, ons Afrikaners so beklei met mekaar nie. Ek het die afgelope tyd geweldig baie aanvalle ervaar van baie mense. Ons Skalk van der Merwe sal julle weet, van Theresa Kutsie van Media 24. Julle weet van Ramkat se situasie. En dan wil ek dit net weer en julle sal ook sien ek reageer nie daarop nie. Ek wil nie meer reageer op enigiets al raak dit my in persoon waar Afrikaners met mekaar beklei nie. Ek wil nie meer retaliate nie en ek wil leef volgens die beginsel dat die skrif sê vir ons 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af. En ek wil net amptelik, ek het geweldig baie mense gehad wat vir my nou geinbox het gisternag en ek het dit voor die Here gaan neerlê ook en julle weet tog nou dat ek 'n kliënt van Mike Bolhuis is en op grond daarvan natuurlik sal ek vir Mike Bolhuis steun vanuit 'n morele oogpunt. Maar in hierdie geval voel ek werklik ons moet ophou beklei en ek voel nie ons bereik enigiets deur arrestasies, deur mense in polisiecelle of in tronke te gooi, bloot omdat hulle van ons verskil nie. Nou, Sakkie moes geleer het, en ek het met hom baie keer probeer praat, hy het byvoorbeeld gesê in sy boereverneker program, die konklusie was, ek is 'n skelm, ook in 'n ander video wat hy agterna gemaak het, toe hy repliek gelewer het op die feit dat van my fondse gevries was in daai stadium, het hy baie munte uitgeslaan. Ek wil anders reageer. In teendeel, ek wil reageer soos wat Christus Jesus vir ons opdrag gee om te reageer. En dit is om in vrede met mense te leef so ver jylle kan. Ek dink Isaac behoort nou in hierdie stadium al reeds te sien dat al hierdie aantuigings wat hy gemaak het rondom my as die groot boereverneker is nie waar nie en hy moes gesien het van September maand, ons het al meer as 2.6 miljard uitbetaal aan ons mense. Ek dink uiteindelik moet 'n ou hierdie goed laat gaan. En ek wil ook vir Sakkie sê en ek het ook so 'n boodskap vir hom gestuur dat ek het vrede met hom. Ek wil met hom in vrede leef. Ek wil so ver as dit my aangaan met alle mense in vrede leef. Ek het vir Theresa Kutsie ook deur Mike Bolhuis laat weet al maande gelede dat ons om 'n tafel moet kom met haar prokureur, ons is op pad na die hof toe waar ek gaan bewys dat sy om en by 1.6 miljoen rand by my geneem het fisies geld gesteel het uit my handsak by verskeie geleenthede waar dit onder kamera is en ek sê weer, ek wil nie eers dit doen nie. Daar kom 'n punt in jou lewe en veral wanneer jy ouer word, wanneer jou fisiese kragte afneem, ek was die afgelope tyd 'n bietjie siek gewees, ek is na die hele tyd, is ek so onder die indruk daarvan dat ons groot ding van ons dag is stres en onnodige spanning wat ons in verhoudings laai, man en vrou, ouers en kinders en natuurlik die media wat vir hulle self 'n reg toegeëien het om nie die waarheid te praat nie. En daarom is die waarheid media wat ons begin het 'n jaar gelede so geweldig
belangrik en dit lê my baie naby in die hart. Maar ek het selfs vir die waarheid media vanoggend gesê dat ek voel werklik nie ons moet rapporteer oor dit wat Isak nou hoorkom nie. Terwyl ek daai video gisteraand van hom gesien het, terwyl ek in die bed lê, het ek ewe skielik so 'n hartseer in my hart gekry vir Isak. Ek het werklik 'n empatie in my hart gehad en jy weet, dis 'n mens wat 'n werk doen. Dis 'n mens wat ook vir sy gesin probeer sorg. En die ding wat my getref het op daai oomblik, is die feit dat ons almal het gesondig en ons en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Almal van ons het nie die reg om te oordeel nie. En ja, partykeer is daar gevolge vir jou optrede en ek dink daar was nog gevolge vir Isak en moontlik sou hy iets daaruit leer om nie sommer net 'n klomp goed te sê nie, maar ek moet vir julle iets sê. Ek het die afgelope tyd gesien dat in Isak se verslaggewing op Nuuspot was daar objektiviteit. Daar was nie hierdie geweldige emosionele gevegte met mense nie. Hy het werklik mature. Ek weet nie of julle dit opmerk nie en daarom het gee krediet waar krediet waardig is. Wanneer dit nodig is om iemand krediet te gee. En ek wil vir Sakkie krediet gee. Die afgelope tyd het hy nuus aan Suid-Afrika begin bring op Nuuspot wat werklik die moeite werd is. Die onderhoude wat hy gevoer het, was sinvol, was beredeneerd, was konstruktief geweest. En ek dink ons moet dit ook in ag neem. So ek dink ons moet nie die baba met die badwater uitgooi nie. Julle weet, dit klink nou kontraproduktief wat ek sê, ek kon nou hier op hierdie video geklim het en met groot blydskap en fanfare gesê het, ja nee, ek het julle mos gesê, dit gaan een of ander tyd gebeur. En nou wil ek vir julle sê, die Here deel anders met my. Die Here deel met my oor vergifnis, die Here deel met my oor present continuous tense vergifnis, terwyl iemand nog besig is om teen jou verkeerd op te tree. Vergewe reeds, want dit is die wet van die vryspraak. Ek het een keer 'n boek van P.D. Leroux, ek dink is Dr. P.D. Leroux gelees, waar hy praat oor die wet van die vryspraak, en dit is seker een van die belangrikste wette, wetmatighede wat God daar gestel het, indien jy jou broer kan vergewe, dan sal jy vryspraak in jou eie lewe ervaar. En ek wil amptelik vir Sakkie sterkte toewens, inteendeel, ek sal vir Sakkie wil help in sy situasie eerder as om die gat dieper te grawe vir hom. Daar is mense soos Veronica van Duyk. Ek het onderhoude gehad met die polisie, verskillende eenhede van die polisie, omdat ek heeltyd in die media lees, maar Louis, jy gaan gearresteer word, en natuurlijk hierdie klomp vals profete en hierdie vijande verkondig dit heeltyd onder leiding van Veronica van Duyk. En ek wil selfs vir hulle sê, en julle sal sien, ek het lank al op reageer op wat vijande sê, want mens moet doodeenvullig deur jou werke, deur jou dade, moet jy mense verkeerd bewys. En as 2.6 miljard in hierdie klompie maande nou nie mense verkeerd bewys het rondom my nie, dan weet ek werklik nie. So dat jou dade, dat die vrug eerder spreek, as dat jou mond sekere woorde sê. En ek het heeltemal opgehou om te reageer op enige van Skakel het nog 3 of 4 video's gemaakt. Ek het doodeenvullig gesê, ek het na aanleiding van Mike Bolhuis sy advies en Walter Niedinger, my prokureur, wat ek vertrou vir 12 jaar, hy sal my nie verkeerd begelei nie, het ek besluit om doodeenvullig net te sê, ek het onttrek van Skalk, ek ondersteun nog steeds hulle geveg, maar daar is nie 'n manier wat ek 'n pad kan loop met mense waarmee ek nie gemaklik is nie. En ek het nou maar haar rap gevat. Weet julle wat? Ek wil julle aanmoedig. In Suid-Afrika is daar rede tot kommer oor 'n geweldige klomp goed en daar's groot issues wat ons onsself moet bekommer. Daar's verkrachting, roof, daar's ernstige misdade wat gepleeg word. Daar is 'n parlement en munisipale regerings wat ons belastingbetalers leeg steel. Dis die goed waarop ons fokus moet wees. Ons fokus moet wees op
dit die infrastructuur in ons land wat uit mekaar uitval, geld wat op verduister word in geweldige biljoene en miljarde, biljoene is die verkeerde woord, maar dit is die goed, ons moet omgee vir ons ouwes van daar, wat nie versorg word, waar daar nie gekeier vir hulle, waar hulle eensam gesterf het gedurende COVID in 2020 tot nou toe. Daar is baie belangrike dinge om te fokus op, as om mekaar te sit en afbreek. Nou, ek wil net baie amptelik sê, dat ek ondersteun vir Mike. Nou, die hele kwestie wat in die media aangaan, dat Mike baie duur is, en dat Mike geld vat, en dan lever hy nie dienste nie, dit is iets wat mense op hulle eie moet beoordeel. My ervaring met Mike is, dat hy duur is, hy vra sy pond vleis, maar uiteindelik, Mike is 'n bekende ondersoeker, Mike het die clout, om het so te stel, julle het so pas weer gesien, dat hy het die clout of die vermoë om iemand te laat arresteer, en maak nie saak wat jy daaromtrent dink nie, so Mike is sy, 'n arbeider is sy loon werd, so ek gaan glad nie tee wat Mike doen nie, ek is sy kliënt, ek bly sy kliënt, maar die feit is ek voel dat hier 'n baie groot mate van genade ook tussen broers, tussen Afrikaners moet kom, ons word te veel verdeel, en ons word verdeel deur 'n gekibbel en 'n beklei oor baie klein issues, en ek dink dit moet verdwyn onder ons geledere. Natuurlik het ek my al in die verlede skuldig gemaak, as jy aangeval word deur 'n klomp mense, is jy geneig vir al op sosiale media, as vreemde mense jou aanval, dan blaf jy en reageer partykeer instinktief, en jy trap die verkeerde mense uiteindelik uit, want jy is al so oorval deur mense wat valse aantuigings teen jou maak. Ek bedoel, ek was 7,5 jaar in 'n hof, 77 verskynings, julle het dit al gehoor, met 'n vrou wat my vals aangeklaag vir verkrachting. Dit het my lewe basies verwoes. En vandag weet ek dat die antwoord lê in vergifnis. Hulle het my advokaat het gevra, wil jy nie baie honderde miljoene by die polisie eis vir daai tydperk nie, en ek het doodevrug weggestap daarvan, want dit is nie my energie, my tyd werd nie. Die Here gee aan sy beminde in die slaap. Die Here laat uiteindelik reg geskied. Maak nie saak of hierdie reg op aarde krom en skeef is nie. Uiteindelik waar dit werklik tel, in die troonkamer van God, in die troonkamer van die een wat hierdie aarde geskep het en vir jou en vir my, sal reg en geregtigheid geskied. En daarom, ek sien, as ek 'n berig kry en ek hoor, ok, die valke wil my sien, dan ry ek na hulle toe en ek sien die hoofgeneraals en ek hoor by hulle wat die story is en ek praat het met hulle uit, en dan sal julle sien, die hele wêreld lyk anders. Ek doen alles op die oomblik so. Ek doen alles deur middel van onderhandeling, want die oomblik wanneer jy weerstand bied, die oomblik wanneer jy begin beklei, is daar gewoonlik 'n klomp teestand van die ander kant af en niemand bereik enigiets buiten om net 'n klomp vyande te maak nie. En dit is maar 'n ding wat ek op die harde manier moes leer. Help my ook maar, bid maar vir my. Ek is reaktief, ek het 'n hoë dominansiefaktor en ek wil partykeer reageer, maar ek voel werklik dat die Here met my hart gesels daaroor om werklik in vrede met mense te leef. Ek nooi ook opnuut vir Theresa Kotse om met haar prokureur, met Walter, met my om 'n tafel te kom sit, in plaas daarvan dat ek haar gaan verneder in 'n hof met al die inligting en al die duisende bladsye van tikwerk en opnames wat ek van haar in my besit het, en ook video-opnames. Kom Theresa, ek reik 'n hand van vriendskap en vrede na jou uit. Gebruik hierdie geleentheid voordat ek jou moet verneder in 'n hof, wat ek werklik nie wil doen nie. Mense, in terme van ons groei geweldig vinnig, en dan wil ek net vir julle mooi vra, daar is baie mense wat snaakse profiele het, daar is mense wat heeltemal opreg is en op ons Facebook blad of op ons WhatsApp wil kom, maar nou het hulle 'n potplant in 'n dier, in 'n hondjie, in 'n katjie, ons het al so baie daaroor gepraat. Ag man, sit jou gesiggie daar so op jou Facebook, dan weet ons met wie ons deel, veral as jy 'n nuwe profiel het. Ek kan jou ou goedkeur, en nou sukkel ons kantoor, want jy doen nou aansoek om te registreer, en nou wag hulle vir jou Facebook goedkeuring, en ek keer jou heeltyd af, want jy sit jou hondjie of katjie of een of ander
potplankie daarso. Dis prachtige goeikies vir Fauna en Flora. Ek is seker die SPCA is geweldig beïndruk met jou poging op Facebook, maar dit help nou nie vir my om te verstaan of jy hier moet wees of nie. Ok, so vir die naweek is ek in Desine op pad om skoolreunie, haar 88ste skoolreunie, matriekjaar, dit is nou min of meer net by die rinderpest, net voor die Tweede Wereldoorlog, wat sy matriek geskryf het, ek word nou gedwing om saam met die ou mense te gaan sit om 'n vuurtjie hierdie naweek, maar nou ja, ek sal het maar onder protest doen, ons jong virile mannetjies, ons wil eintlik nou gejolle die naweek, ons wil bietjie paar vriende uitgevat het vir 'n paar drankies. Desi dwing my. Ons kan bly. Okay, nee Desi. Desi dwing my in hierdie ding in. Ouens, net op net. Okay, julle sal sien, Dinsdag is 'n vakansiedag. Ons gaan so bietjie meer. Julle sal opmerk, daar word pakkies uitbetaal. Ons weet nie altyd in die Vrydag of die Saterdag precies wat die handelaars vir ons alles gegee het nie. Wat gaan verkoop precies nie. En dan gaan julle sien, daar is extra pakkies wat uitbetaal. So, alhoewel Dinsdag 'n vakansiedag is en daar nie begroot word vir uitbetaling nie, sal ons deur die loop van die week daai inhaal deur additionele uitbetalings wat die handelaars vir ons sal deurgee. So moet asseblief nie daaroor bekommer nie. Ek wil julle weer maan, wees geduldig, wees toch geduldig, vergeet die tye, vergeet die dae, al waarop jy moet concentreer, is hierdie pakkie gaan jou binnen 2-3 maande, gaan ons jou geld verdubbel, dis beter as wat jy ooit gaan kry, en ach, dis regtig nie nodig om van my lelike boodskappe te stuur, as jou daar nou nie met myne ooreenstem nie. Ons is besig met 'n besigheid, ons is nie in 'n kliniese wetenskap, waar alles voorspelbaar is nie. Ons leef in 'n land waar dinge baie onvoorspelbaar is, diens nie goed is nie, en jy moet daarom 'n bietjie begrip daarvoor ook toon. Ok, wat die kantoor aanbetref, die mense hanteer die oproepe baie beter, ons het nog 'n paar aanstellings wat ons maak om die telefone te beman. Dit is nie altyd maklik om alle oproepe te hanteer nie, vooral op die piek, piektye, soos 11 uur in die oggend, dan bel allemaal, en soos ek al vir julle gesê het, op 'n maandag, dan besluit mense, hulle het nou te veel gedrink die naweek, hulle het vergeet van hulle pakkies, en dan bel allemaal nou, en op 'n vrydag, dink hulle, oom magtig, maar ek het in die week nie alles opgevolg, en dan bel allemaal, so maandag en vrydag, chop ons kantoor af, maar oor die algemeen hanteer ons dit beter, daar is baie meer mense wat oproepe kan hanteer, en ek hoop, julle kan daarvan getuig, dat ons vir julle diens gee. Wat die switch maatskappy aanbetref, daar is baie probleme met banke, vooral Capitec ervaar ons geweldig probleme, jy wil jou geld uitbetaal vanuit jou wallet na Capitec en dan land het dood eenvoudig nie in Capitec nie. Ons veg hard om hierdie goeders aan te spreek, dit is nie ons fout nie, dis banke, dit is eintlik buite ons beheer, maar ons is heeltyd in onderhandeling om dinge vir julle makliker te maak. Goed, ek het nou nie gelees wat mense vir my gevra het nie, ek het nou sommer so 'n paar goed dan kan ek nou maar net in terme van die weier politiek kan ek die volgende vir julle sê president Zuma gaan die 15de Augustus in Bloemfontein verskyn ons sal daar wees ter ondersteuning en dit raak al hoe meer belangrik dat ons in hierdie politiek wat kom in hierdie komende verkiesing dat ons 'n oorlog of 'n opstand moet keer baie, baie duidelike aanduidings van ouens wat in sekuriteit is, dat dinge kan baie, baie vinnig en skielik deur mekaar loop, en Walter en ek speel 'n groot rol om agter die skerms die vrede te probeer bewaar, selfs bemiddeling op 'n mate te bewerkstellig. Dis nou nie asof ons die wêreld kan beheer nie, maar jylle sal jylle verbaas, wanneer 'n ou 'n vredemaker probeer wees, wanneer jy die rol probeer vervul, is het asof die Here in plek kom, in plek skuif, hy is bezig om die skaakstukke te herrangskik, so dat ons in vrede kan gaan, en dan wil ek jylle dan net laat met 'n woord, ons het die opdrag om vredemakers te wees, ons het die opdrag om versoening te bring, en daar is nie plek om te sê, dat ons nie kan oor die weg kom, dat ons nie met mekaar kan onderhandel nie, dat ons verraaiers is, omdat ons met ander mense, ander nasies en tale gaan onderhandel nie. Ek het dit nou al baie keer gesê, maar ek wil hê dat julle gebedsaak daarvan gaan maak. As ons in Forever Diamonds and Gold werklik die verandering wil bring, ekonomies in ons eie mense se geval in die heel eerste plek,
ons ekonomie in 'n mate herstel, die mikro-ekonomie in jou huis, en glo my, as ons hier by 100.000 mense trek, wat elkeen 'n klompie geld het en sy geld sake word reggetrek deur diamante, goud en silwer, dan kan jy vir jouself dink wat die effek het uiteindelik op, kom ons sê maar 2.8 miljoen Afrikaners of dan nou boere en nou nog verdere Afrikaners, wat dit in effek in hulle huishoudings kan beteken. Mense, dit gaan 'n ripple effek hê, dit gaan 'n effek hê op huwelike wat beter gaan wees, want ons, wanneer jy onder druk kom finansieel, dan is jy dood en vinnig emosioneel onder druk, en dit laat jou hap na jou vrou of jou kind of jou kat of jou kruiwa, en op hierdie manier maak ons vyande. Wel, die kruiwa maak miskien nie so saak nie, maar het maak wel saak in hoe een mate jy met jou kinders en jou vrou en jou familie oor die weg kom. Ek laat julle met hierdie boodskap, kom ons vrees die vredemakers. Gaan nou hierdie naweek, gaan na jou buurman toe, gaan sê vir hom hallo, vraag vir hom of het goed gaan met hom. As jy dit nodig het, geef hom R100 as jy dit het. Vat een van jou pakkie, so R100, gee dit vir hom, of koop vir hulle 'n taart, gaan sit en luister na sy story. Moenie vir hom 'n whisky koop nie, koop vir hom 'n koppie tee, of 'n koffie. Moenie hom nog erger afdruk in 'n tyd, wanneer hy na krikke soek, en eintlik die enigste krik wat hy nodig het, is Jesus Christus, sy verlosser en saligmaker. Baie dankie julle. Ek bid dat julle 'n wonderlike naweek hê. Ek het natuurlik nou nie al jou vrae geantwoord hier nie. Dis ook nie die bedoeling nie. Die bedoeling is sommer net vir julle hallo te sê. Julle verseker dat ons hard werk vir julle. Julle verseker dat ons vir julle lief is. En julle verseker dat ons nooit sal stop. Nooit sal stop. Totdat elkeen van die Afrikaners in 'n beter posisie in die land is as waarin hy was nie. Moenie al jou geld hier insit nie asseblief. Onthou, hou by die 10% reël, en wanneer jy nou jou geldjies teruggedeur 25% terug te vat op elke pakkie wat uitbetaal, en dit aan jouself dan uit te betaal, sodat jy jou kapitaal weer terug het, dan stoot jy jou geldjie met meer vertroue, en jy weet, jy is nie besig om broodgeld in hierdie hoë risiko beleggings, of nie, en daar gebruik ek nou die term tans nie nie, jy het my nou al gebreinspoel in hierdie hoë risiko besigheid van ons te sit nie. Never mind, hoe risiko of nie, kom met die tyd as die pryse styg, en daarom doen ons baie, baie goed. Die Here is met ons. Mag sy vrede, mag sy liefde, mag sy genade, mag sy versoenende vergifnis met julle wees, hierdie hele naweek en die volgende week. Liefde vir julle. Van my, Daddy, wil jy iets sê, niks? Jy het baie gepraat. Ok, Daisy. Ek wil net sê, jy is nie onder een protest nie, hoor. Ok, maar Daisy, jy is baie oud. Nee, ja. Allemaal kan het sien, Daisy. Ek is gelukkig om so jong man te ja, Daisy, en daarom, hulle gaan nou daar, by Daisy, nee, sê die enie, gaan hulle sê, opa Louis, wat jy saamgebring het, doggie, is toe wonderlik om julle as opa en kink en saam te heel, hier by die reenie. Frans trooi. Bedai, groet nou Daisy. Kom bye, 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 lekker dag, liefde vir julle, tata.